kom ons kyk na die drie hiperbole en die vraag wat jy vir jou vra is bepaal die vergelyking van die drie hiperbole hierbo. Determine the equations of the hyperbola in the three sketches over here. So kom ons gaan kyk gou-gou. Eerste ding wat ons doen, kom ons skryf neer ons standaard vergelyking van ons hiperbool. Dus y is gelyk aan a op x min b plus q. So let's quickly look at the first sketch what we've got. We've got the horizontal and the vertical asymptote. So ons het al twee vir p en vir q en dan het ons vir y en vir x. So al wat ek nodig het is vir a. And because there's only one variable outstanding, it's easy to simply do substitution. Ons het vir y is gelyk aan, dan het ek a wat ek sal moet uitwerk wat ek nie het nie, op x minus 2 en nou het ek minus p, so ek het minus en onthou ek kry my vertikale asymptoot hierso, so dis minus 1, so it's going to be a plus if I do substitution, and then q is plus 1. So nou kan ek gaan sê, onthou, ek het 'n minus in my vergelyking, so dis 'n minus langs mekaar, dit gee vir my 'n plus. So ek weet uit links geskuif, ons het altyd 'n plus. So that's going to be 5 equals a on minus 1 plus 1. As ek die plus 1 daai kant toe bring, word dit minus 1. So ek het a op minus 1, kan dit op 'n breek sit en dan kan ek kruisvermenigvuldiging doen. So a is gelyk aan minus 4. So die vergelyking van my hiperbool is y is gelyk aan minus 4 op x plus 1 plus 1. En dit maak alles sin. Dis 'n negatiewe hiperbool. Hy het 1 eenheid na links geskuif en 1 eenheid op. Let's look at this one. What do we got? Ons het weer ons vertikale en horisontale asymptoot, want al het ons die hiperbool nie op of af geskuif nie, we know now that the q value is 0 because it didn't shift up or down. So we've got q, we've got p, and now we've got the y-intercept. So dit is ook 'n koördinaat. So my y-afsnit is 1, so moet vir a uitwerk. My x-waarde is dan 0 en dan het hy 2 eenhede na regs geskuif, so dit gaan minus 2 wees plus 0. So nou kan ek gaan en ek kan gaan kruisvermenigvuldiging, maak 1 op 1, so a is gelyk aan 1 maal minus 2 wat minus 2 is. So y is gelyk aan minus 2 op x minus 2 plus 0. So dis weer 'n negatiewe hiperbool and it shifted to 2 units to the right. So let's go to this one. You see that my hiperbool het nie links of regs geskuif nie, so my p-waarde is 0. Ek het my p-waarde, dit my q-waarde, en ek net sien minus ietsie, juffrou daar vergeet om in 1 in te skryf. Minus 1, it shifted 1 units downwards. So I've got q, en dan het ek my x-afsnit. So y is 0, en x is 3. So hy het nie links of regs geskuif nie, en hy het 1 eenheid afgeskuif. So nou kan ek my 1 hierdie kant toe vat, dan word dit positief. Now I can do cross multiplication. So y equals 3. So ek het y is gelyk aan 3 op x minus 1. Goed. So there I've got the equations. Very, very easy. Graad 11, kom ons gaan kyk dan na een laaste ding vir juffrou hierdie video klaar maak, is wanneer ek 'n hiperbool in hierdie formaat kry. Dis 'n baie vreemde formaat. That's not usually in this form, and that is not the standard form that I'm used to. So ek kan niks sê van my hiperbool as hy in hierdie formaat is nie. Ek gaan hom eers moet regskryf. En nou moet julle baie mooi oplet, because this can be tricky. Wanneer ek hom in daai formaat kry, dan gaan maak ek gou-gou my teller dieselfde as my noemer. Kyk wat doen juffrou. I'm going to make the numerator the same as the denominator. Sien julle wat doen ek? Okay. Hierdie gaan ek net oorskryf. Daai ouetjie gaan ek nou verander na x plus 1, but it must be the same in value, so I can't leave it like that.
I must subtract minus 4 to get the same in value. So I made this the same, but now it's not the same as that one, so ek gaan maak hom dieselfde. Hoe moet ek van x plus 1 uitkom tot by x minus 3? Ek gaan 4 moet aftrek. Sien jy nou maklik is dit? Nou kan ek die teller kan ek opbreek in 2 dele. Kyk hoe breek jy vir die teller op in 2 dele. Ek gaan sê, hy is gelyk aan x plus 1 op x plus 1. En dan gaan ek hom nou weer die noemer onder elke een skryf. So ek breek hom nou op in 2 dele. Sien jy wat doen juffrou? I'm putting the denominator underneath this part of the numerator and that part of the numerator. Ek sit die deler of die noemer onder, ek breek die teller op in 2 dele. So nou kan ek hom gaan oorskryf en dan gaan ek put that at first. Okay. And that's plus, en dis dieselfde, so dit kanselleer uit, en dit word 1. Nou sy in standaard vorm. Can you see it's in standard form? It's a negative hyperbola, shifted 1 unit to the left and 1 unit upwards. Nou kan ek duidelik sien wat het met daai hyperbol gebeur. Ek het hom wiskundig gemanipuleer. Very, very important, jy gaan dit kry in jou vraestelle, hulle vra dit graag. So onthou, jy gaan manipuleer jou teller and make it the same as the denominator, and then you manipulate this part to fit into your standard equation. Goed, hierdie is belangrik, maak seker jy kry dit reg. Dankie graad 11, dan sien ek julle later vir die eksponensiële funksie.